As jy gevra word om twee getalle met mekaar te vermenigvuldig, so sê nou maar ons het 12 maal met sê 14, dan kan jy daardie bewerking, daardie vermenigvuldigingsbewerking, nou op twee maniere hanteer. Aan die een kant kan jy sê, kom ons vat die faktore van al twee daardie getalle, enige van die faktorpare, so kom ons sê nou maar ons vat die 12 as 3 maal met 4, en die 14 is dan nou 2 maal met 7, en dan moet hulle nog steeds met mekaar gemaal word. Nou het ons 4 getalle wat gemaal moet word in plaas van 2, en hopelik maak dit die dinge bietjie makliker. Maar as jy nog gaan kyk na 'n herrangskikking van die getalle, so kom ons sê nou maar, ons maal eers die 2 en die 3 met mekaar, dit gee vir ons 6, dan maal ons die 6 met die 4, dan gee dit vir ons 24, dan het ons nog steeds die 24 met die 7 maal, want al 4 daardie getalle moet gemaal word. So hierdie idee van om die getalle wat jy gemaal het, in faktorpare op te breek, is nie altyd die beste manier om te hanteer nie, want jy, soos jy daar sien, jy eindig nog steeds op met 'n groot getal wat jy moet maal, 24 maal met 7. So 'n alternatiewe manier om daarna te kyk, om hierdie vermenigvuldiging te doen, is om te sê, kom ons gebruik die distributiewe eienskap. So wat ons dan doen, is ons vat daardie 12, en ons breek hom op in uitgebreide notasie, of in enige opbreek, jy kan sê 6 plus 6, of jy kan sê 10 plus 2, soos ons hier gedoen het, of jy kan sê 8 plus 4, maak nie saak nie, en dan die 14 gaan ons dan skryf as 10 plus 4. Ons hou maar gewoonlik as 'n beginpunt by uitgebreide notasie, maar dit hoef nie spesifiek tradisionele uitgebreide notasie te wees nie. Die belangrike ding is net, ons het nou hierdie twee getalle wat gemaal word in uitgebreide notasie in twee hakkies gesit, en daardie hakkies word met mekaar gemaal. Hoe die distributiewe eienskap dan nou werk, is ons vat die eerste getal in die eerste hakkie, en ons maal hom met elke getal in die tweede hakkie. En dan dieselfde met die tweede getal in die eerste hakkie, ons maal hom met elke getal in die tweede hakkie. Wat vir ons nou 'n totaal van 4 pyltjies gee, en elke pyltjie is 'n maalsom. So as jy nog gaan kyk na pyltjie nommer 1, is dit 10 maal met 10, dit gee vir ons 100. Pyltjie nommer 2 gee vir ons 10 maal met 4 is 40. Pyltjie nommer 3 gee vir ons 20, en pyltjie nommer 4 gee vir ons 8. En jy moet onthou dat hierdie getalle word nou almal met plusse tussen hulle neergeskryf, as gevolg van die feit dat die oorspronklike hakies plusse ingehaat het. Jy sal baie later in wiskunde leer hoe om te werk met 'n minus, as jy byvoorbeeld nie gesê het 10 plus 2 nie, maar jy het gesê 15 minus 3 vir die 12, of so iets, wanneer jy met minusse werk. Dis nie nou belangrik nie. Al wat jy dan hoef te doen, is om nou daardie getalle by mekaar te gaan tel, en dan gee dit nou vir jou antwoord van 168. Daar het ons dan nou 'n makliker manier om daardie twee getalle te maal, want ons het die maalsom van relatief groot getalle, die 12 en die 14, in 'n optelsom verander, wat bietjie makliker is om te doen. Maar nou kom ons terug na hierdie idee van die faktorpare toe, en ons sê maar, gaan dit nooit werk nie. En die ding is, wanneer een van die syfers in die 10e kolom, wanneer een van die syfers in die 1e kolom van enige van jou getalle 'n 0 is, so sê nou maar argumentshalwe, jy word gegee, sê nou maar iets soos 22 maal met 30, argumentshalwe. Dan kan jy nou gaan en jy kan sê, daardie 0 is baie belangrik, want dit gee vir my 3 maal met 10. Daar's 'n faktorpaar van 30, en dan kan ek gaan kyk met die 22, en ek kan dit byvoorbeeld gaan skryf as 2 maal met 11, en dan word hulle nog steeds met mekaar gemaal. Maar wat ek nou doen, is om daardie 3 getalle eers te hanteer. Met ander woorde, ek vat daardie 10, en ek skryf hom net eers uit na die buitekant toe. En dan kan ek nou gaan sê, 2 maal met 3, kan nou daardie volgorde verander. Ek kan sê 2 maal met 3 is 6, en 6 maal met 11 gee vir my 66. Dan onthou ek maar, ek het nog gemaal 10, maar dit is so maklik soos en sit nou net 'n 0 agterna, en daar het ek my antwoord van 660. So die belangrike ding om te onthou van hierdie tegniek van faktorpare, alhoewel jy dit op enige stadium moet kan doen, en dan gaan vir jou kan vra om die getalle wat gemaal word in faktore of in faktorpare op te deel. Die belangrike ding om te onthou is dan nie vir jou gespesifiseer word watter tegniek jy moet gebruik nie, is om te op te let dat daar 'n 0 in een van die getalle is. Want dit beteken jy kan daardie maal met 10 of maal met 100, wat ook al dit is, kan jy een kant toe skuif. So in plaas van om dan nou soos wat ons daar gehad het, aanvanklik, het by die oorspronklike voorbeeld, daar het ons 4 getalle gehad. Nadat ons opgebreek het in faktore, het ons 4 getalle gehad. Nou, ons kon gesê het, maar ons los die 12 as 12, of ons los die 14 as 14, maar dan bly nog steeds met groot getalle. So die hele idee van breek die groot getalle af na kleiner getalle wat jy met gewone maaltafels kan doen,
is om sover as moontlik faktore en faktorpare te gebruik. Maar toe eindig ons nou op met 4 getalle wat gemaal moet word. Waar as jy daardie 0 raak gesien het, het jy basies net 3 getalle gehad, wat jy met mekaar moes vermenigvuldig. En toe sit ons net die 0 agterna. So dis 'n baie oulike tegniek, as jy daardie nulle sien, maar jy moet vaardig wees. Jy moet kan, soos wat ons daar gedoen het, die getalle in hulle faktore opbreek en almal met mekaar vermenigvuldig. Dit is baie belangrik, en dan alternatiewelik tot die faktorpare tegniek of die faktore maaltegniek is die distributiewe eienskap, waar jy dan jou getalle opbreek in een of ander vorm van uitgebreide notasie. Dit hoef nie tradisionele uitgebreide notasie te wees nie, maar dis maar gewoonlik 'n beginpunt. Hou maar net in gedagte, dit hoef nie uitgebreide notasie te wees nie. Jy kan daardie getalle wat jy na die hakies afbreek, kan jy maak net soos dat jy wil, solank as wat jy nog steeds met daardie plussomme in die hakies weer die oorspronklike getalle gaan terugkry. So wat ook al jy in daardie hakies skryf, gaan nog steeds vir jou 12 gee, wat jy in daardie hakies skryf, gaan nog steeds vir jou 14 gee. Maar jy kan met daardie getalle rondspeel om dit makliker te maak as dit nodig is om die vermenigvuldiging te doen. En dan kry jy die antwoord van die maalsom.